Ek kan nie vir jou sê hoe om jou lewe te leef nie. Ek kan nie vir jou sê hoe om dadelik jou pad met die Here beter te maak nie. Want baie mense vra my as gevolg van my getuienis en dis amazing dat julle praat. Maar ek julle net een ding sê, begin goed, klein goedjies verander. As jy vir 2 maande lank gebid het vir iets, ek hoop jou danksegging is ook 2 maande. As jy gebid het vir daai werk en jy kry hom, wat ons gewoonlik doen is, ons celebrate en dan gaan ons bar toe en ons raak gekuier want ek het 'n nuwe werk gekry. Ons moet ophou om vir onsself te lieg en begin eerlik wees met onsself dat ons die probleem is. Hoekom baie keer ons nie ons blessings kry op die regte tye nie. So al wat ek net vir julle wil sê is it's time to start being honest with yourself about where you stand with Jesus Christ. En jou lewe sal verander. Want ons moet begin danksegging moet ons begin bewys en effort maak vir die Here. Maak effort vir die Here en hy sal effort maak vir jou. Hier is 'n liedjie wat sê "Hold fast to Jesus and he will hold fast to you." En dis ware woorde. So ek hoop hierdie week gaan soul search jy bietjie. En ons is so vinnig om effort te maak vir die wêreld se goeders. Trek mooi aan vir 'n troue op 'n Saterdag. Maar Sondag wil ons gou-gou 'n jean aantrek kerk toe. Ek sê nie dis 'n slegte ding om te dra nie, maar julle verstaan my punt. Ons wil nie die moeite maak om vir die Here iets te doen of ons Bybel te lees nie. Maar ons beplan 3 weke vooruit om 'n kuiernaweek te reël en ons gaan deur hel om uit te kom. Maar ons sal dit nie doen vir die Here nie. So hou op die antwoorde soek in ander mense en begin soul search en gee vir die Here en hy sal gee vir jou. Ek's lief vir julle, regtig almal. En die Here wag vir jou. Hy doen.